Hallo Christian, dis Swart hier. Ek het weer 'n mamma kyk en 'n hennetjie wat ver oggend 8 kleintjies gekry het en toe met 7 gaan wei en toe die eenetjie het nou agter gebly. Koud en pieperig aan die wind en weer. Ek het haar toe nou maar ingebring en warm gemaak. En nou kyk die miniatuur dobermentjie Gogga na die babietjie. En hoor net die mooi gesang. Dit lyk my teken en maak vir Gogga. Wie weet, daar vind hulle mekaar.